Jou daaglikse CLF inspirasie. Weet dit. Hierdie brief skrywe ek vir julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die Seun van God glo. 1 Johannes 5 vers 13. Ons wat kinders van die Here is, het net een doel in die lewe, en dit is om God te verheerlik. En dan hoop ons ook op die ewige lewe. Jesus het vir ons sondes gesterf, en as ons onsself aan hom oorgee, beloof hy vir ons die ewige lewe saam met hom. Soms kry ons as Christene swaar om staande te bly, maar ons vertrou op God se hulp, om dan eendag daardie wonderlike prys te kan kry. Hier skryf Johannes dat ons wat in die Seun van God glo, alreeds die ewige lewe het. Wat 'n wonderlike gedagte. Nou kan ek en jy met die lewe voortgaan met die wete dat ons klaar die prys ontvang het. Ons kan elke dag aanpak met die wete dat ons reeds die nuwe lewe ontvang het en daarom God loof en prys vir sy geskenk. Wanneer jy weer bid, sê dankie vir die Here vir sy groot geskenk. Kom ons bid saam. Liewe Heer, baie dankie dat ek vandag gehoor het dat ek al klaar die ewige lewe ontvang het. Amen.